Dis nou my groot voorreg om ons nuwe projekbestuurder aan julle bekend te stel, die man homself, Tiaan van Wyk. Hallo. Hoe ga jy daar? Vertel net, kyk, die mense wil jou leer ken. 'n Bietjie waar kom jy vandaan en so. Ja, ek is in Springs gebore, nommer Ek is 1. jammer om dit te hoor. Ook en in Benoni gematrikuleer. En ten spyte van daai terugslag het ek dit gekry om 'n werk te kry hierso en vir die afgelope 3 jaar was ek al deel van die ontbytsake span in die digitale kantoor. Maar hulle was moeg vir my. Toe skop hulle my uit. Ja, ek dink Springs en Benoni ook, want dit is 'n lekker plek, man. Maar jy gaan volgende na 'n ander deel van ons land toe. Waar gaan jy heen? Ons gaan 'n Oos-Kaap sake fokus doen, die Lekker. swart skaap van die Kape. Hey. Vir my die mooiste deel. En ons gaan daar. Ja. Is daar die Oos-Kaap is vir my ook 'n baie spesiale plek. Is daar iets wat vir jou uitstaan van die Oos-Kaap? Hoekom is dit so spesiaal? Ja, wel, op die oomblik is dit waar my vrou bly. O nee, dan moet jy maar gaan. So dis dink ek. lekker. Ek bly in die Oos-Kaap. Dit is waar my tuiste is. Ons almal moet ergens bly en dis waar ek bly. Dis waar jy jouself, jou domisilium het. Yes. Is daar spesifieke besighede waarop jy wil fokus, Tiaan, of is dit wyd oop? Ja, ek dink die Oos-Kaap is, mense weet nie regtig wat daar aangaan nie. Daar's verskriklike goeie besighede in die landbou, vervaardiging. Mense se oë sal uithang as hulle sien wat eintlik daar gebeur. En enige besigheid in die Oos-Kaap wat 'n unieke storie het, sal ek graag mee wil gesels. Want jy is 'n man wat hou van stories. Dis baie lekker om jou by die span te verwelkom en mag jy net sukses en wonderlike tye hier saam met ons hê. Enige besighede in die Oos-Kaap kan natuurlik dan nou vir Tiaan kontak vir uitstekende televisieblootstelling net hier op Ontbytsake.